Familie van die Evangelie. Vandag het ons vir kinders van Sion waar ons bietjie gaan praat oor Jesus leef en wat hulle, hoekom hulle gesing het en waarvan af hier amazing goed nou. Bly ingeskakel, moenie weggaan nie. So ja, het gesien is kinders van Sion, ja, kinders van Sion. It's amazing, kinders van Sion, hulle doen goed, hulle is in die call en ek moet vir julle sê, hulle is een van die Pinkster bands wat goeie musiek doen en hulle sê even daar in een van hulle dinge, hulle maak hier is baie, hulle doen nie eers baie rehearsals hier en as hulle rehearse, dan is dit net vir so vir ding, maar wanneer hulle mekaar kom, dan maak hulle magic, soos ek sal sê. Maar kom ons kyk gou net bietjie waarvan hulle kom en hoe hulle ontstaan het en wat is voor ek nou verder gaan praat en vir julle wys waaroor die ding gaan. Ja, so kyk, soos julle kan sien daarso. Kinders van Sion, daar sien jy hulle foto's saam en wat hulle waar hulle gesing het en waar hulle baie goed gedoen het en waar hulle musikante, soos jy kan daar sien, ek gaan nou praat oor dit en waar hulle even ook na goeie funksies toe gegaan het om sekere dinge te doen. En ja, even op Waterfront, soos baie van julle kan sien, hulle is op Waterfront ook gewees en ek gaan 'n bietjie praat waaroor die song gaan, Jesus leef, Jesus leef, hy het opgestaan. So dis nou in Engels, maar ek wys vir die Engelse mense ook dat waaroor hulle einde van die dag ook gepraat het. Kom ek gaan goed terug gaan ek vir julle wys live wat hulle eintlik kinders van Sion basies waar het hulle ontstaan? Kinders van Sion het ontstaan, soos julle kan sien, hulle het ontstaan deur die feit dat Pastor Jonathan Rubin, ek het nou nie sy foto hier nie, maar Pastor Jonathan Rubin, deur leadership, dis waar hulle ontstaan het. So vandag nou is dit 'n hele ander storie, maar dis waar hulle ontstaan en ons moet erkenning gee aan wie vir hulle hulle gee erkenning aan wie basies vir hulle gehelp om die ding te begin. So soos jy kan sien daar so lieflik onder Pastor Jonathan se leadership gewees en hulle het continue tot vandag toe is hulle besig met baie songs en goede en dan soos jy kan sien, hulle was netjies gewees. Daar is 'n lieflike foto van hulle, hulle was netjies gewees, hulle het oral getravel. Daar kan jy sien die foto, daar is hulle oral getravel en hulle sing baie goed, ek moet vir julle sê, hulle sing baie goed. Daar is van die musikante daarso, van die musikante is daarso en ja, en nog 'n foto wat hulle daar het. So hulle is taamlik 'n geseënde en 'n blessed. Ek moet vir julle sê, ons was by een van hulle funksies, van hulle funksies. Hier sing hulle Jesus leef. Dis wat so ons kom eintlik basies na die reël ding toe. Hoe kom ons basies? Hulle sing Jesus leef. Hulle sing Jesus leef, né? Ek gaan nou vir julle wys. Hulle sing Jesus leef. Daai lied, dit is 'n remarkable lied wat hulle sing daarso. Jesus leef. Hy het opgestaan. Die Here leef, die Here leef. En ek moet vir julle sê, dis pragtige musiek hoor. Dis pragtige musiek wat hulle doen. En hulle gaan tree op by baie concerts en so. En hier, dis die song wat aanvanklik wat ek wil hê julle moet na luister. So dit is eintlik basies wat hulle na sing. Hulle sing hier song en dis 'n lieflike song. Hy het opgestaan, hy het die dood oorwin. Hy het jou vrygemaak. Hy het opgestaan en die dood oorwin en hulle praat basies van die opstanding van Christus. Hulle sing daarvan. En ek dink dit was 'n Easter production nog geweest. Was lieflik mense, kom aan. En ek moet vir julle, julle kan nie vir my strei nie. Hulle is goed. Hulle is goed en hulle sing, hulle is vurig, maar die vurigheid van hulle video's wat hulle doen, die vurigheid, kyk daar, kyk daar, kyk daar, kyk daar. Dis nou Pinkster met passie. Pinkster met passie. Pinkster met passie, Pinkster met passie en dit is herlewing wat hulle bring. En daai song was gedoen, daai lied was gedoen ook in Pinkster. Ek Ek was by een van hulle shows ook gewees, ek het die video. Ek was by een van hulle shows gewees en hulle het remarkable opgetree. So goed soos hulle daar is, het hulle remarkable opgetree en dit was amazing. Dit was amazing hoe hulle opgetree het en ek moet vir julle sê, mense kan maar wat sê, die mense is aan die brand. Hulle is aan die brand. Hulle doen hulle ding. Soos jy kan sien, daar geniet hulle. Hulle sing "Jesus Leef". Hulle sing "Jesus Leef". Daar's niemand soos hy nie. Ja, soos jy kan hoor daar, dis aan die brand, die saak is aan die brand daar, die saak is aan die brand, die saak klop, hy loop vorentoe en hulle wys net weer eens dat as jy passie het vir Pinkster en jy het passie het om die Here te loof en prys, dan kan jy dit maak. Ja, dit is wat hulle doen. En ek moet sê, as ons kyk hulle slideshows, as ons kyk hulle slideshows hoe hulle ontstaan het en hoe hulle dinge gedoen het, come on familie, man. Die talented mense, baie van hulle is op Pinkster met Alweira, baie van hulle doen klomp ding op hulle eie soos Leniel, Hoon, en kyk die manne, ek ken die mense is aan die brand. Hulle is aan die brand en dit is lekker om van hulle te hoor en te sien hoe hulle vir hulle so uitleef in die werk van die Here en ons kan nie miskyk nie. Ons kan dit nie miskyk nie. Hulle sing "Jesus Leef". Jy kan nie genoeg kry om van hulle te kyk nie. Jy kan nie genoeg kry om van hulle te kyk nie. Kyk daar soos daar is die koortjie dames daar so. Meeste van die spanne wat daar is, hulle sing in koortjies, soos julle nou weet. Lieflike mense. Ek het eendag was ek daar by hulle gewees. Het ook 'n ticket gaan betaal. En het ek hulle almal gemeet, almal van hulle gemeet, hulle het daar gesit, hulle het hulle tickets verkoop. En dit was net amazing om te sien hoe hulle gesindheid was. Baie baie mooi gesindheid, lieflike gesindheid. Hulle is plat op die grond. Veral sy, die ene. Veral sy het vir my mooi ontvang. Sy het die tickets basies gegee wat ek gaan koop het daar. Dit was daar by Rafa. Baie mense ken vir Rafa. Dit was die Rafa, so dit was lekker om saam hulle. Is lekker as jy met mense beweeg wat lekker nog goeie gesindheid en hulle is vol vuur en vol vlam. Hulle is vol vuur en vol vlam. Hulle is nie high and mighty sê nie. Dit wat hulle uitleef, leef hulle uit. Is lieflik, man. En ek sal weer na hulle konsert toe gaan as hulle konsert. Ons was by hulle konsert. Maar ek kan nog nie onthou nie, maar ek weet ons was by 'n konsert van hulle. Maar hierdie groep, hulle leef hulle uit. Hulle, soos julle kan sien, die passie is daar. Die passie is daar. Die energy is daar en jy kan nie vir hulle miskyk nie. So ons hoop hulle gaan nog 'n nuwe een uitbring. Ons hoop hulle gaan vir ons nog verras met nuwe songs. Hulle is dis 'n goeie, dis hulle eie song wat hulle gedoen het. So ons gaan baie nog van hulle sê, gaan baie nog van hulle doen, maar ek wou net vir julle kom wys het. Nee, ons het talent hier in ons Pinkster familie, het ons talent. Ons het ewig talent. Ons maak seker dat wanneer ons iets doen en soos ons sê, ons doen dit vir die Here, dat doen ons dit met volharding en ons doen dit met volmoed en vuur en vlam, net soos die Pinkster familie dit sal doen. So daar is een ding van die Pinkster familie, die Pinkster musiek, daar is nie iets anders soos dit nie. Daar is nie iets anders soos dit nie, soos ek vir julle sê. Daar is iets anders soos dit nie. Die Pinkster kultuur is uniek, is different as van enige ander musiek af. So ja, watch the next video. Dankie dat julle inskakel. Dankie dat julle kyk. Ek wil hê kom en moenie skaam wees nie. Julle is nog 'n bietjie skaam om te kom en kom en daar sê iets daar. En het julle al vir hulle gaan dophou, gaan kyk, het julle vir hulle al gaan support, was julle met hulle? Ek was al daar, so ja, ek kan sê goeie Pinkster musiek wat hulle. Wat hulle vir ons gee, goeie Pinkstermusiek. Hulle doen hulle job very, very well, guys. Hulle doen dit so baie goed. En ek sal julle aanraai om altyd na hulle social te gaan. Dis lieflik. En ja, dit is Kinders van Sion. Onthou net, hulle kyk maar uit vir hulle nuwe albums en hulle nuwe dinge wat hulle gaan doen, waarvan ek weet wanneer hulle iets doen. Kyk, hulle was nie groep op, hulle het ontstaan, soos enige gelees het, daar het ontstaan, en Pastor Jonathan Bain was hulle leader geweest, en hulle continue nog altyd met die goeie werk, en ons hoop die beste vir hulle, en ons hoop, er gaan nog meer lekker songs kom, nog meer lekker Pinkster kom, en dit gaan so fantasties wees om weer iets van hulle te hoor. So ja, en ja, dit is die, daar gaan het, daar is die episode vir vandag. Ek wil vir u tog vra, ons is besig om, omdat ons nie meer net video's gaan oplaai nie, wil ek vir u vra, subscribe, support, en ek sal seker maak, ons laai nog altyd video's op van ons kunstenaars, van al ons Pinkstermense, en ons gaan seker maak dat ons vertel die wêreld van Pinkster en die passie vir Pinkster, soos jy kan sien, die passie vir Pinkster het dan nooit opgehou nie. Ja, so, ek speel uit met hulle soos ons altyd uitspeel, dan sien ek vir julle next time hier op Pinkster met Passie. Bye bye.